woord uit die Bybel uit en ons nuwe reeks gaan oor die pottebakker en hoe hy 'n begeerte het om van mense iets nuuts te maak en net so 'n bietjie om op te tel vir mense wat nou vir die eerste keer kyk. Ons vorige programme gewys hoe die Here Jeremia 'n woord gee en sê gaan na die huis van die pottebakker en daar sal ek vir jou sê wat jy vir die volk moet sê en hy het vir hulle gesê wat die Here gesê het. Hulle het nie daarvan gehou nie en Pasjur het hom geslaan en het ons gesê net so werk dit met ons. Van ons begin af waar die Here ons wil kom uithaal uit die modderige sluikheid, hoe hy sy hand uitsteek om ons te gaan uithaal, die natuurlike suigaksie van die klei, en ons het gekyk waar kom haal die Here mens uit, en as hy my kom uithaal het, wat doen hy dan? Dan kom was hy my met sy kosbare bloed, en hy maak my skoon, hy maak my 'n nuwe skepsel, want hy het iets moois in gedagte vir elkeen van ons. En nou gaan ons verder, Jeremia 18 vers 6 sê, sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie, o huis van Israel, spreek die Here. Kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, o huis van Israel. Verlede week gesien hoe die Here die vir ons gewys het dat die pottebakker gaan en dan vat hy die klei en die klei word uitgedroog. Al daardie ou water van die rivier moet uitgedroog word. Dan lê hy binne in die son. En terwyl hy binne in die son lê, miskien moet ek net 'n bietjie met u praat oor waaroor gaan dit hierdie droogmaakproses. Dit is seker die wonderlikste tyd in 'n mens se lewe en dit is net nadat die Here 'n mens gered het. Wat gebeur dan? Ek kom agter my lewe is anderste. Daardie ou sonde vir my is weg. Ek sê baie keer vir die mense, selfs die hond by die huis het agtergekom, Johan Botha het verander, want ek het hom nie meer geskop en geslaan en gevloek nie. Al wat hier binne in my was, was die blydskap en die vrede van die Here Jesus Christus, om by die besef te kom, dis hierdie uitdroogproses. Wanneer ek in die son lê en baie, as ek het so kan stel, van God se geregtigheid en van sy genade en die vrede en alles wat hy vir my gee. Miskien moet ek ook net vir jou sê, weet jy wat is die toets van wedergeboorte? Die toets van wedergeboorte is juist hierdie, kan ek het die vier V's noem, daar is 'n innerlike verandering wat by my plaasgevind het, daar is 'n innerlike verlossing, ek is verlos van die sondige dinge wat ek gedoen het. Ek het die vrede van God hier binnen in my hart en ek het vrede met God, is die tweede V. Daar het 'n innerlike verandering geplaasgevind, namelijk dat hier binnen in my, het ek sekere dinge wat ek voorheen gedoen het, wat ek nie meer doen nie, en sekere dinge wat ek wou doen, nie meer doen nie, en wat ek nie wou doen nie, wat ek nou eweskielik wil doen, is 'n innerlike versadiging van iets wat ek gevind het, waarna ek altyd gesoek het, en dan 'n innerlike versekering. Dit maak, dat hier binne in my, so 'n blydskap is, omdat ek weet, dat ek weet, dat ek weet, ek is nuut gemaak. En kom ons noem dit my eerste liefde, daar die eerste rukkie, net na my redding. En dis die bewys daarvan dat ek waarlik weergebore is. Weet jy wat gebeur? Ek het 'n honger en 'n dorst na hierdie wonderlike lewende woord. Ek het 'n honger en 'n dorst om saam met die kinders van die Here te wees. Ek kan nie wag om met mense te vertel, om vir mense te vertel van die Here Jesus nie. Kan ek nie onthou, na my redding, hulle het my later nou priester en nou pastoor en profeet, ek weet nie wat het hulle my alles genoem nie, maar al wat ek wil gehad het is, hulle moes saam met my kerk toe kom, dat hulle hierdie wonderlike waarheid kan hoor, dat Jesus hulle ook kan kom uithaal. Dis hierdie wonderlike eerste liefde net na my redding, want Johannes 8 vers 32, brood uit die Bybel, as Johannes gaan lees, dan kom Johannes in Johannes 8 vers 32 en vers 36, dan gee vir ons hierdie wonderlike woord, wanneer hy sê, hy sê, en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Vers 32, vry maak. Nie halfpad nie, vry maak, los maak. Dis hierdie wonderlike belewenis wat ek het, nadat God my uitgehaal het en my kom was het. En dan vers 36, as die Seun julle dan vry gemaak het, sal julle waarlik vry wees. Dis wanneer die Here my kom skoon maak het en my kom vry maak het. Julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Ach vriend, as jy nog ongelukkig is, as jy nog in jou sonde is, en as jy nie hierdie vrede het nie, dan moet jy die Here gaan soek, om vir die Here sê, Here, waarom is my lewe nie so nie? Weet jy, ek kan onthou net na my redding, en die mense gesê, ach nee wat, Johan Botha is nou 'n droë persoon, want hy drink nie meer nie, hy rook nie meer nie, hy vloek nie meer nie, en hulle het my gesien as droog, en nou na die tyd toe besef ek, eintlik is ek droog. Ek is droog van die wêreld.
Ek is droog van al daardie plesier en al daardie sonde wat uit my uitgevat is deur die wonderlike Here Jesus Christus. En hoor wat sê Romeine 12 vers 2. Hy sê en dat julle nie moet soos die wêreld word nie, maar moet verander word deur die vernuwing van julle gemoed sodat julle kan beproef wat die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God is. So. Die wêreld het nie meer 'n aanloklikheid vir my nie. Ek is uitgedroog en dit is so wonderlik om te weet ek is 'n kind van die Here, maar nou alles tot op hierdie stadium was wonderlik, die uithaal, die was, die uitdroog en dit is so wonderlik om te weet ek is 'n kind van die Here en nou die klomp wat daar lê, droog, kliphard. Dink jy die pottebakker kan iets met hom maak? Nee. Nou vind daar iets plaas wat mense nie baie van hou nie. Maar wat elkeen mee kan identifiseer en dis die slaanproses. Daardie harde klont moet fyn geslaan word. Dan vat hy die pottebakker 'n lang plank, breë plank en dan slaan hy asof genadeloos slaan hy daardie plank. En dan word dit klonte en dan word dit kleiner klontjies en dit word al hoe kleiner en al hoe kleiner, maar dit hou nie op nie. Waarvan spreek dit? Nou, juist as jy nou al gered is en jy is weergebore, sal jy kan ondervind en kan identifiseer met dit wat ek nou vir jou gaan sê. Net na my redding, dan het ek gedink, dis wonderlik om 'n kind van die Here te wees. Ek gaan nou met die mense praat oor die Here Jesus en almal gaan my om die lyf gryp en sê, Johan Botha, ek is so bly jy die Here aangeneem en ek wil ook die Here aanneem en almal gaan gelukkig wees met jou en by die werk gaan jy nuwe vriende maak en almal gaan sê, hoorie, hierdie wonderlike ou wat hier so saam met ons werk. En eweskielik gaan my finansies regkom. En eweskielik gaan my verhoudinge met mense gaan nou eweskielik regkom. En dan kom ek eweskielik agter. Hier gebeur nou dinge met my. Dis asof ek geslaan word van allerhande kante af. Eweskielik is daar konflik. Eweskielik begin mense my name noem. Eweskielik doen ek 10 goeders reg voor my familie. Maar ek doen een ding verkeerd, ek verloor net een keer my meer of ek sê 'n verkeerde ding of ek het 'n verkeerde gesindheid en dan kom hulle en sê, jy sê jy's 'n kind van die Here en kyk hoe lewe jy. Met ander woorde, hulle probeer my verneder, hulle probeer my aftrek en dis nie vir my lekker nie, dis nie vir my aangenaam nie. Eweskielik begin my vriende van my af wegdraai, want hulle sê nee, ek hou nie van hierdie ou nie, hy lyk vir my soos 'n Bible puncher en ek wil nie meer saam met hom wees. En dit begin vir my ongemaklik raak. Eweskielik kom ek agter, maar weet jy, ek het gedag, ek gaan nou hierdie engeltjie wees met 'n kraans hier oor my kop en ek het vlerkies en ek gaan hierdie wonderlike persoon wees wat nooit weer iets verkeerd gaan doen nie. En eweskielik kom ek agter, maar hier verloor ek my meer. Ek doen verkeerde dinge. En hier binne in my is daar goeters wat ek nie verstaan, maar hoekom is dit nog so met my nie? Hoekom is dit nog so dat ek so kleinserig is, dat ek so fyngevoelig is, dat ek so bitterheid in my hart partykeer teenoor mense het? Dit gebeur dat eweskielik begin daar probleme kom. Alles loop skeef. Kan ek nie onthou nie. Die toetse wat oor my lewe gekom het. Ons het 'n ou Volkswagen gehad wat my liewe skoonma vir my gegee het. Om mee te ry en dan moes ons nou 'n hele end so 25 km moes ek en my vrou werk toe ry en dan het ons nou beurte gemaak. Een week ry een persoon wat saam met wie ons ry, ons het so saam ry klap gehad en die volgende week ry ons. En Murphy's Law. Die week as ons moet ry, dan ry hierdie ou Volkswagenkie se tat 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 dan gaan staan en dan moet hy rukkie staan, dan moet ons hom weer aansit, dan ry hy weer. Die vernedering en ons het met hierdie ding gesukkel en niks wil reg loop nie. En nou sê ek, Here, maar ek is 'n kind van die Here. Is ek nie 'n koningskind nie, moet alles nie met my goed gaan nie. En dan raak dit met my moeilik en dan raak ek kwaad vir my vrou en dan al hierdie dinge. Hoekom? Waarom? Die pottebakker ag dit nodig en jy gaan nou sien hoekom. Want hy is besig met my, want binne in my is daar nog goed wat ek nie verstaan het toe hy my kom uithaal het nie. Soms struikel ek, soms twyfel ek. Hoekom is dit so? Daardie val en opstaan lewe. Kan ek vir jou lees? Wat skryf Paulus in Romeine 7 vanaf vers 15? Brood uit die Bybel uit. Miskien kan jy jouself daarmee identifiseer en dan sê jy, ja dominee, dis ek daai. Romeine 7 vanaf vers 15, hy sê, want wat ek doen, weet ek nie. Want wat ek wil, dit doen ek nie. Maar wat ek haat, dit doen ek. En as ek doen wat ek nie wil nie, dan stem die wet toe dat dit goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Hy sê, hier binne in my is dinge wat nie reg is nie.
want ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goeds woon nie, want om te wil is by my aanwezig. Hoekom is dit by my aanwezig? Want ek is niet gemaakt, ek is gewas, ek is uitgehaal. By my is dit aanwezig. Is by my aanwezig, maar om goed te doen, dit vind ek nie. Want die goeie wat ek wil doen, doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil nie, doen nie, dit doen ek. Maar as ek doen wat ek nie wil nie, dan doen ek dit nie meer nie, maar die sonde wat in my woon, sê Paulus. Hy sê, is ongelukkig met homself. Ek vind dus hierdie wet. As ek die goeie wil doen, is die kwaad by my aanwezig. Want ek verlustig my in die wet, na die innerlijke mens, maar ek sien een ander wet in my lede, wat strijd voert hier die wet van my gemoed, en my gevangen neem onder die wet van die sonde, wat in my lede is. Dis nadat ek gered is. Is ek nou iemand wat nooit weer sonde gaan doen nie? Nee, ek vind hier binnen in my, en ek is ongelukkig met myself. Luister, die klei word geslaan, tot een fijn, fijn poeier. En hierdie proces is nodig, dat ons op hierdie punt sal kom, waar ons sal besef, daar is dinge hier in my binneste, wat nie reg is nie. Die pottebakker gaan voort. Die pottebakker kan nie die voorwerp maak wat in sy gedagte is, as die slaanproces nie daar is nie, want jy sal het nou verstaan, waaroor dit so is. Hy kan my nie vorm met klonte nie, hy kan my nie vorm met die vuiles wat binnen in daardie stuk klonte nog is, die grasies en die klippies en alles wat deur die jare ook maar deur gespoel het en deel geword het van die klei nie. Wat gebeur hier? Wat is dit wat hier gebeur wat ek nou vir jou beskryf het? Brood uit die Bybel uit. Jeremia 17 vers 9 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit, wie kan die ken? Ek, die Here, die soek die hart, toets die niere, om aan elkeen te gee na sy wee volgens die vrug van sy handelinge. Dit sê, daar is iets binne in my, wat gereinig moet word nog steeds. Die pottebakker weet, daar is klonte, daar is vuiles, en kan ek maar vir jou sê, jy kan miskien sê, ek hoor baie keer sê mense, die Here ken my hart, dan sidder ek. Hierdie skrif sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, verdorwe is dit, ja, wie kan dit ken? Net God weet, van daar die ongeregtigheid wat binnen in jou hart is. En nou is hierdie ongeregtigheid in my hart, en hoe gaan ek dit ontdek? As die Here nie swaar tye en versoekinge en beproewinge en ongelukkighede en al daar die goeders oor my pad bring nie. Hoe sal ek dit ontdek, as dit nie vir die moeilike tye in my lewe is nie. Dis die slaanproces, die moeilike tyd in my lewe. Ek vat vir jou na Deuteronomium 8 vers 2 en 3 toe, brood uit die Bybel uit. En jy moet dink aan die hele pad waar langs die Here jou God jou nou al 40 jaar lank in die woestyn gelei het. Hoor mooi, die volk is 40 jaar lank in die woestyn. Hoekom moes hulle die 40 jaar lank in die woestyn rondgeswerf het? Daar was het doel. Die pad waar langs die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het tot jou verootmoediging en beproeving om te weet wat in jou hart is of jy sy gebooie sal hou of nie. En hy het jou verootmoedig en jou laat honger lei en jou die manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Hoe anders as deur moeilike tye, hierdie slaanproces, sal die klonte uit my lewe uitgaan as God nie vir my deur hierdie moeilike tye stuur, dat daar misverstande is en dat ek kwaad raak en dat mense my nie verstaan nie, en dat my finansies nie uitwerk soos wat het moet werk nie, dan kom ek achter wat hier binnen in my hart is. Dis die slaanproces. Waarheid maak seer, so bitter, bitter seer. Ek moet op 'n plek kom, dat ek moet erken, en dat ek moet sien, dat my hart onrein is en gereinig moet word. En as dit dan nou geslaan is,
Dan is die volgende proces aan die beurt, en dit is die sifproces. Hy vat een sif, en dan gooi hy alles wat hy nou geslaan het, gooi hy in die sif, en dan skud hy om, en dan val die mooi poeier, die skoon poeier val nou onderuit, maar dan is daar klonte wat achterbly. Fijn ou klein klooientjies. Wat doen die pottebakker? Gooi dit weg en sê, nee, ek het dit nie nodig nie. Nee, jy moet nie dit dink nie. Dis nie, die proces is nie so vinnig van een dag of twee dae se moeilikheid en al daardie swaar kry in my lewe, en dan is alles nou verby, en nou is alles nou reg nie. Nee, dan vat hy daardie ou klein klooientjies, en dan slaan hy dit weer, en dan sif hy dit weer, en dan vat hy al die vuiles, hy gooi die vuiles uit, want hy het die poeier nodig om iets te maak. Die sifproces. Geen klont, geen klip mag achterbly nie, niks. Want as daar 'n klontjie of 'n klip achterbly, en daarna gaan ons later kyk, en ek word op die draaitafel gesit, en die draaitafel draai, en die hand van die pottebakker is op die klei voortdurend, en die oomblik wanneer hy 'n klipie raak of 'n klontjie raak, dan bars alles uit mekaar uit. Daarom is die sifproses so belangrik, dat ek sal sorg dat alles uit is. Suiwer klei nodig vir die pottebakker om iets van my te maak. In die hand van die pottebakker. Hy sê vir my, wat is hierdie klein klooientjies? Hooglied 2 vers 15 sê, vang julle vir ons die klein jakkalsies wat die wingerde verniel. Die ou klein dingetjies wat ons dink, ach nee, wat dit gaan nie 'n verskil maak nie. 'N wit leentjie. Wat het met Ananias en Safira gebeur toe hulle gejok het en hulle gesê het, hulle het al die geld gegee? Hulle lewe het misluk, hulle is al twee dood neergeslaan. Agan, wat van die ban goed gevat het, ach, wie sal nou weet? Niemand sal daarvan weet nie. Vat die goedes wat hy nie moet vat nie. David se sonde. So kan ek aangaan. Moses se sonde het gemaak dat hy nie die beloofde land kon ingaan nie. Suiwer klei in die hand van die pottebakker nodig, sodat die klei nie sal misluk nie. 1 Petrus 1 vers 16. Brood uit die Bybel uit. Wat sê die skrif vir jou en vir my? Hy sê, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Vers 15 sê, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig word. In julle hele lewenswandel. Alles moet uitgesuiwer word. En as dit so gebeur, dat ek dink ek kan wegkom met 'n sonde, dan gaan die sifproses maar net weer van voor af. Die slaanproses. Die Here sal slaan, en die moeilike tye sal in jou lewe kom, en daar sal daar die ongelukkigheid wees en al daardie dinge, totdat dat die laaste klippie uit is, sodat die Here iets van jou en van my kan kom maak. Waarom misluk so baie mense? Mense misluk, omdat daar dinge in hulle lewe is, wat hulle nie wil prys gee nie, wat hulle nie vir die Here wil gee nie. En die Here sê, as jy nie met dit na my toe kom nie, die dag wanneer ek gaan begin vorm aan jou, daar die dag, wanneer my hand, meneer, wanneer my hand raak aan daar die punt in jou lewe, wat jy weet, daar is 'n donker kol in my lewe, wat my vrou en my kinders en niemand van weet nie, dan gaan daar die ding jou lewe verwoes. Die meeste van die egskeidings in mense se lewens is as gevolg van een sonde en een verkeerde ding wat iemand in sy lewe gehad het en hy wil dit nie prys gee nie. Die rede waarom baie mense ongelukkig is en waarom mense se lewens misluk is as gevolg van een ding wat hulle vir God nie wil gee. Ek sê kinders van die Here, ek praat nie nou van sondaar, mense wat verlore is nie. Ek praat van kinders van die Here wat se lewens verwoes word omdat hulle nie wil breek met daardie ding in hulle lewe nie. God gee jou 'n kans. Jy sit voor die televisie en hy praat met jou oor daardie saak. Daardie een saak in jou lewe wat jy nou weet wat dit is. En as God aan jou gaan raak die dag wanneer hy aan jou gaan begin vorm, gaan jou lewe misluk en dit gaan 'n verwoesting wees. En God wil dit nie hê nie, want hy het iets in gedagte vir jou. Hoeveel mense loop rond met maskers aan? Glimlag op die gesig. Dominee, dit gaan goed. Ag nee, my vroukie, dit gaan goed. Dit gaan goed in ons huwelik, al daardie dinge, maar hy loop met 'n masker rond.
En hier diep binne in jou weet jy, jy is eintlik so ongelukkig as gevolg van hierdie sonde wat beheer het oor jou lewe. En God sê, kom ons sif dit uit. Kom ons vat die klonte uit jou lewe uit. Kom ons maak dit skoon. Daardie verborge sondes wat daar binne in jou is, wat niemand van weet nie, maar God weet daarvan. Dis kanse wat jy kry vandag, geleenthede wat jy kry, om God toe te laat, om die klonte fyner te sny, te kap, en om jou te sif, om jou skoon te maak. Ek praat altyd van die kokkerotte in mense se lewens. Ek kon nou daar op kweekskool, het ons op kweekskool sokker gespeel, en een ou vir die ander ou kwaad geword, en toe het een van my ou medestudente altyd gesê, hy is vandag nie meer in die bediening nie, hy het gepraat van die kokkerotte in ons lewens, wat ewe skielik uitkom, wat ek skaam voor is. Dis soos in 'n huis. Weet, die kokkerotte is daar, en jy nooi mense om jou te kom koffie drink, en alles is wonderlik, en die kombuis se lig is af, en hy gaan saam met jou in die kombuis, en toe jy in die kombuis, en jy sit die lig aan, toe sien jy al hierdie kokkerotte in die hardloop, en nou maak jy verskoning. Hulle was altyd daar gewees. En so kruip die kokkerotte in mense se lewens uit op 'n tyd, wat jy dit die minste van verwag, en dit verwoes jou lewe, en jy skaam oor jou lewe. Ek wil afsluit. Dan lees ek vir jou die kokkerotte se name. Galasiërs 5 vers 19. Hier is die kokkerotte. En die werke van die vlees is openbaar, naamlik overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgodery, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap. Doen my die hou op. Nee, dit gaan aan. Afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge waarvan ek julle vooraf gesê het, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Wat is die kokkerot in jou lewe? Die pottebakker wil hom doodmaak. Pottebakker wil die klont kom stik en slaan, wil kom sif, sodat jy fyn, suiwer kan wees. Wanneer hy jou gaan begin meng volgende week, kyk ons na die mengproses, wat so kosbaar is, so diep les is, want dis eintlik waar die pottebakker begin met die vormingswerk. Die Here help u, ons kuier volgende week weer saam. Totsiens.